Hallo julle, welkom terug vir my. Welkom terug vir my. Welkom terug na my YouTube kanaal. My naam is Little October en soos julle by die titel van die video en die thumbnail kan sien, vandag gaan ons 'n storytime, 'n storie vertel en ons gaan dit bietjie verskil doen. Ons doen dit in Afrikaans vandag. Ons praat nie Engels nie. Ons praat nie Bamboetaal nie. Ja. Okay, strictly Afrikaans. Kom ek praat gou vinnig in Engels, nee. Ja, ek het baie jammer, ja. I'm breaking the rules. I have not spoken Afrikaans like really, really well. Yeah, phone distraction. I'm living on this, so yeah. Ma, what was I saying? I haven't spoken Afrikaans in a very long time. So the only time I speak Afrikaans maybe is just probably through text, when I text, or through, as I was saying, the only time I speak Afrikaans is through text or when someone greets me. I don't like go deeply in it. I just speak like this, or straight one. But if it's like to go through school, like deep, where you have to speak certain words, you get, I don't. But yeah, kom ons gaan aan. Soos ek gesê het, die story, soos julle van die titel kan sien, kan tel, en van die thumbnail kan tel, ons gaan 'n bietjie storytime, story vertel, en die story gaan oor my ouetjie wat 3 uur by die huis gekom het. 2 kere agter mekaar oor ietsie. Ja, en julle gaan daai ietsie uitvind, en julle gaan uitvind hoe kom hy 3 uur huis gekom het en hoe dit gebeur het en altyd. So dit was 'n maandagmiddagtyd. Ah, dit was 'n maandagmiddagtyd. Toe ek maandagoggendtyd het my man of my ouetjie weer toe gegaan van ons bly saam. Let me just pick up this man. Hopefully no one disturbs me. Ek hoop niemand gaan van my weer bel of irriteer nie. Dit irriteer of pla. Ja, maar ja, dit was 'n maandagoggend, toe gaan my man mos nou weer toe. Nou wat hy weer toe gegaan het, toe kom hy terug, like, hoe laat? Kom hy terug 12, toe was dit 12 uur? Ja, hy het 12 uur teruggekom. Toe kom hy terug 12 uur, nee. Hierdie tyd, nana. Dit is nou 12:40, 40 oor 12, toe kom hy mos 12 uur terug huis toe. En my man is die type man, hy hou nie daarvan as ek, hy hou nie van 'n meisie wat baie vriende het nie, want vir hom vriende breek verhoudings. En vriende is net, daar is sommige vriende wat goeie vriende is en sommige vriende wat nie sleg nie man, maar ja, sleg vriende is maar so. Ja, en hy hou daarvan dat ek vir myself respekteer en vir myself eerste sit en vir myself, man, nie wat is die woord nou? Here Jesus, nie curfew nie. Ag, hy hou daarvan as ek vir myself respekteer en vir myself die limit gee dat nee, dit wil ek hê, dit wil ek nie hê nie, dit moet jy doen of dit moet jy nie doen nie, of bel my die tyd en moenie vir my die tyd bel nie en verstaan jy? So, toe word ek mos nog getext van my vriendin. Ons het gepraat oor van, oh, het sy net met my gepraat, ja, dit, ons moet eintlik terug skool toe gegaan het, nee. Terug, sy moet eintlik by ons skool gekom het. Toe sê ek mos van, ek is op study leave nie. Toe het ek nog gedink, die eksamen van ek skryf eksamen, eksamen, ek het eintlik gedink, eksamen sal swaar wees. Toe vat ek 'n leave, vakansie of hoe noem julle dit in Afrikaans, ja. Vat ek mos 'n vakansie van myself dat ek studeer en tyd kry om te skryf, en ons skryf op die rekeningkundige, huh? Ja, ons skryf op die rekeningkundige laptop, whatever. Ja, anyways, nou, toe vra ek mos, ah, toe vra sy vir my, wanneer, ah, wat doen jy dit nie? Ek studeer van ek skryf eksamen, dis hoekom ek nog nie by die skool is nie, want sy wil by ons skool gekom volunteer het. Ja, toe sê sy, o, nee, dan sal ek mos nou net kom begin as jy skool toe gaan, want dit sal net hoe snaaks wees, ek is by die skool en jy is by die skool nie, dan praat ek met wie, check, check. Toe sê ek mos, nee, ja, dit is alright, maar kom ons gaan begin maar net, want ek het gevoel, eksamen sal baie swaar wees, maar dit is eintlik nie swaar nie, so ek gaan maar net terug skool toe gaan, dat ek my kinders gaan leer, want die lief wat ek gevat het, dit maak nie sin nie, want ek doen niks by die huis nie, ek studeer nie, die goed is net so maklik, verstaan jy? Ja. Toe vra sy, o, nou wat skryf jy? Toe sê ek, nee, ek skryf online, like op die rekeningkundige. Toe sê sy, o, ja, en wanneer kom jy nou terug om die wat doen ons nie? Dit was die laaste teks wat sy gestuur het. En die hele tekste wat sy gestuur het, wat ek vir haar gestuur het, het ek uitgedelete, uitgehaal uit die phone, van ek hou nie van baie vrae nie. Die man sal terug huis toe kom en vir my baie vrae vra, like, wie is die, wat is die, oor wat praat julle oor? Hy is net te vol van homself. Verstaan jy? Toe vra hy, kom hy terug huis toe, out of the blue, like, uit die blue, ek het nie geweet, ek het nie geverwag hy sal huis toe kom nie. Kom hy terug huis toe, like 12 uur die tyd. En ek skryf 2 uur Maandag. Maar hy terug huis toe gekom en toe vra hy het vir my gekry met my foon in my hande. Toe vra hy vir my, bring jou foon. Toe sê ek mos nou nee, ek sal nie. En ek het geweet hy sal my foon vra. En hy het net so, boem, nie vir 'n ongeluk nie, man, uit die blote uitgekom, ingekom. Ja, toe het hy gesê, toe bring jou foon, toe sê ek was nee, ek sal nie. Toe ek bring jou foon, ek sal nie, maar ek het net gegrap. Maar hy was serious. Hy was, ja, hy was die woord. Hy was no, honest. Ja man, hy was die woord. Hy was ja, hy was ernstig. En ek het gegrap. Het ek gesê nee. Toe gryp hy die foon af, toe gryp hy by my, toe gryp hy die foon af, maar hy het vir my like in 'n sleg manier gegryp nie. Hy het net vir my van, ek het mos nou so gelê, like die bed gekyk, gefees. Ja. Toe gryp hy vir my, toe draai hy vir my om, toe gryp hy die foon af, maar nie like gegryp en ek het net seer gemaak nie, nie gebring die foon. Gryp maar vir hom die foon, want daar is niks wat ek in die foon kan bere nie. Tog, daar is niks om te bere nie. Daar is ook niks om te bere in my lewe nie. Like, kom moet ek iets bere en hoekom moet jy met iemand wees? En jy is nog met iemand anders, en jy is nog met iemand anders, en jy bere goede van jou persoon af. Dit maak nie sin nie. Check. Toe gee hy die foon, toe vra hy, hoekom bere jy die foon? Wat bere jy in die foon? En I'm like, ek bere niks nie, ek het nie gespeel. Kom daar teks op mos nou. Van sê, wat sê, wanneer kom jy Ngwediva toe? Like, when are you coming to Ngwediva then? Toe kyk hy deur die sendbox, toe kyk hy deur die inbox, daar is niks tekste, like, wat ek en die persoon gechat het. Toe vra hy, kom het jy die tekste gedelete? Toe sê ek, maar net van, ek, jy is die tipe mens wat net dom vrae vra, like, so, dat ek die goede kan, like, so I don't get question, like, ja, Jesus, question, huh, laat ek maar net, laat ek maar baie goede avoid, nee. So I avoid a lot of things, nee. Let me rather delete other than keeping them and you getting them in. And check. Toe was ek kwaad. Gaan ek kook hy. Gaan ek my chakalaka terug huis gekom. Toe kook hy. Toe eet hy. Toe roep hy vir my dat ek eet. Maar ek was mos nou klaar, like, afgesit. Nee. Toe het ek stil gebly. Want hy het my geroep dat ek kom eet. Het ek stil gebly. En wat ek stil gebly het, toe eet ek, toe lê hy, slaap hy. Toe het ek nou, die tyd gaan mos nou, soos dit ingaan. Want hy was mos nou 12 uur, 2 uur, toe slaan 12, ja, toe slaan 2 uur. Maar gaan skryf ek by eksamen, neem ek my foto van, so voor jy eksamen skryf, moet jy jouself neem en jou ID neem, nee? Maar gaan skryf ek my eksamen. Ek my eksamen begin skryf het, toe gaan hy weer toe. Terug weer toe. Laat die man hoe laat hy toe kom. Ek klaar my eksamen geskryf het, en ek so vir myself gevra van, moet ek kook, moet ek nie kook nie, moet ek kook, moet ek nie kook nie. Was het 8 uur, die man is nie terug huis toe nie. En ek het nog nie gekook nie. Was het 11, 10 en 9 uur, die man is nie huis toe nie, ek het nie gekook nie. Kom het 10 uur, die bra is nie huis toe nie. Toe besluit ek, nee maar kom ek kook nou, dat is sleg lyk nie. Maar kook maar net. Toe kook ek, eet ek vinnig. Toe los ek vir hom sy kos, maar ek het pap gekook. Baie sy pap geskep het, as hy baie van my pap geskep het nie. En hy dink ek het nie geëet nie, want van wat ek gewoonlik doen, is ek skep die pap op 'n een bord, dan sny ek my pap af en los ek sy pap, dan weet hy ek het geëet. Maar die tyd het ek net sy pap geskep en my pap op 'n verskillende bord geskep. Eet ek, toe was het 1 uur, 2 uur, die man is nie huis toe. Storage het weer begin dom goed doen. O, Jesus, ja. My phone het weer begin dom goed doen. Storage, wat. Maar wat ek geëindig? Ja, toe was 1 uur, 2 uur, 3 uur, toe kom die man huis toe. Hoekom was hy uit laat? Ek weet nie. Hy was seker kwaad omdat ek mos nou vir hom gesê het nee, wat hy my foon gevra het. Maar daar was niks in my foon nie. Daar was niks nie. Toe kom hy terug 3 uur huis toe. Hy het nie eens kos gevra nie. Hy het nie eens nant gesê nie. Hy het niks gesê nie. Ingekom. Toe kom lê hy. So die kombers op sy kop. En ek wat ek is mos nou, ek worry niks nie, verstaan jy? Ek is nie die soort mens om te vra, dat hoekom doen jy dit, hoekom en hoekom en hoekom en wat. Ek het stil gebly. Ek het stil gebly, my bors was skoon. Verstaan jy? Niks probleme nie, ek soek niks probleme nie, so jy het uitgebly by jou eie sake. Ek het gedink hy was dronk of hy was ek weet nie wat nie. Maar dit was stil. En gewoonlik as hy dronk is nie, gaan hy toilet toe, dan gaan kots hy die drank, die alkohol af, laat hy sober wees. Maar toe lê hy en ek het nou my YouTube gekyk gehad van wat hy uitwas het, wat hy uitgewas het. Ek het niks gehad om te doen nie. Toe kyk ek maar net my YouTube van heel nag. Ja. Toe was dit 2, 3 minute. Die man sê vir my, of die ou sê vir my, nee, jou pissie ras. En die way hoe hy gepraat het, moes ek nou, verstaan jy? Ek het mos nog nie gehoor nie. Toe sê ek, ha? Toe sê hy, nee, moenie vir my ha nie, jou pissie ras. Toe sê ek, sê vir my in 'n goeie manier, moenie vir my in 'n slegte manier, moenie vir my in 'n slegte manier praat, asof ek en jy saam gewas het die hele dag nie. Fyn. Toe was dit die bra. Hy gryp my pissie, hy sit dit af. Fyn. Ek was stil. Ek sit met my boek by Ferris. Julle. Toe vat ek my boek en my pen. Toe, ja, ek het eers 'n dag gesit en dink. En ek dag gesit en dink nie. Wat moet ek nou maak met die bra? Want ek het hom gevra nie, like, as jou kop reg, Dink jy ooit aan ander mense of dink jy net van jouself? Toe vat ek my boek, vat ek my boek, vat ek my. Wat is 'n pillow in Afrikaans nou weer? Ja, my slaapsak. My slaapsak is die sleeping bag, man. Ja, toe vat ek 'n boek, toe vat ek 'n pillow. Ek sit die pillow like op my, dat ek die boek opsit en gaan skryf. Toe skryf ek my hart uit. As ek die boek vat en vir julle wys, ek het 3, nee, 3 nie, 4 blaaie geskryf. Voor, agter, voor, agter, voor, agter. 8 blaaie geskryf. Julle nee, sommige mense nie doen goede, ek ken nie. Hulle dink seker nie of ja, maar ja, ek het geskryf. Ek het my hart geskryf hoe ek van hom voel en hoe hy sommige tye aangaan. En ek het net, eers het ek na God, met God gepraat, toe praat ek met hom, toe praat ek met God, toe praat ek met myself, toe praat ek met God, toe praat ek, het was net so, it was a mixed feeling, Shandy, ja. Toe slaap ek, I let it slide, slaap ek, maar ek geslaap het oggendtyd, moet hy nou weer toe gegaan het, nee. Want ek skryf nie die hele dag nie. Laaste dag het ek geskryf, was maandag, en ek skryf vir, wanneer? 12de. Ek het die 7de geskryf, 12de skryf ek weer na, man, Saterdag, ja. Toe sê staan hy op, toe sê hy, laat ek kry die huis is skoon, vee, was die potte, soos jy huis toe gaan. Hy het nie eens gesê môre nie. Hy het nie eens gesê hoe gaan dit nie. Hy het net laat ek kry die huis is skoon of die kamer is skoon, vee, was die potte uit, soos jy gaan. Van toe gaan? Huh? Van toe gaan ek? Van toe gaan ek? Nou, dat was die tyd wat ek geteks was, nie? Ek was besig om te studeer, toe teks word ek geteks. Nou, die persoon het vir my geteks, middag het geteks en gegroet. Of, nee, het was een van die skoolmaat, die skoolmense, die mense wat hulle sy SPS doen by ons skool. Die persoon het vir my geteks van 'n grap wat gedoen was by die skool. En my Telekom-kaart, of ek weet net nie as dit myne alleen is nie, maar wat ek weet van Telekom is, die word geteks, dan kom die teks so weer na 10 minute, dieselfde teks, dan herhaal dit vir ditself, like so na sekere minute. Nou die teks het dit self geherhaal, like it repeated itself, verstaan jy? Toe vra hy, mos nou wie is die? Toe sê ek, nee, is dit skoolmaat, like is net met my skool af van die werk. Maar hy teks wil die tyd. Toe sê hy, nee, pak jou goed en gaan. Nou ek wat ek is, dis nie my huis nie, ons is nie getroud nie. Hy is my ouetjie. Dis is net 'n kamer wat hy rent. Is nie iets wat hy is ons in nie. Hy het my goed gepak, my sak, my pissie gepak en gesê kom ek gaan. By die deur toe stop hy my, nou gaan jy en altyd, maar dit was nou 'n storie vir 'n ander dag. Check jy. Ja. Moral of the story, daai dag het ek my goed gepak en uitgestap, maar hy het my gestop dat ek nie uitstap nie. Gister of die dag, die storie nou wat ek nou vertel, het ek hom gesê, vir myself vertel, ek sal nie pak nie, ek sal nie was nie, ek sal niks doen nie, ek sal hier bly. Dit was nou Dinsdag. Dinsdag het ek nie gevee nie. Nee, ek het bietjie gevee, maar net chicken laat ek mos nog nie in 'n vuil plek bly nie. Toe ek mos nie ai, toe het ek mos nog nie huis toe gegaan nie. Ek het besluit ek bly, ek gaan nie huis toe nie. Ek gaan nie huis toe nie. Toe bly ek, toe kom hy weer hoe laat terug? Hy het dit. Ek kom met tyd huis toe, maar die keer het hy 2 uur huis toe gekom. Toe Vra hy vir my. En ek het nog nie gekook nie, mind you, ek het nie die dag gekook nie. Van hoekom moet ek kook as hy nie by die huis is nie? Ek het middag het vir myself gekook, maar nagkos, ek het nie gekook nie. Toe kom hy huis toe, toe vra hy vir my, het jy gekook? Toe sê ek, nee. Vra hy, wat is daar om te eet? Toe sê ek, daar was gisteraand se kos. Gisteraand se kos is daar. Toe sê hy, nou maak vir my warm dat ek eet. Of hy het gesê, bring dat ek eet. Oké. Toe maak ek 'n want daar was pap, toe maak ek 'n pap warm en was in die kom, in die kombuiskas, maar ja, wat in die yskas, maak ek dit warm. Toe gee ek vir hom, like, chicken, wife material, jy moet mos doen. In 'n proper way warm maak. Al hoe die persoon kwaad is en al hoe julle kwaad is, al hoe daar nie kommunikasie tussen julle is nie. Ek het maar gesê ek moet doen wat ek moet doen as 'n vroumens, want ek is 'n vroumens, ek is 'n ma. Ek verstaan wat lewe is. Ek weet nie van hom nie, want hy het nie kind nie. Ek weet nie wat lewe is nie. Check. Toe maak ek warm, toe gee ek vir hom die kos. Hy sê, hier is jou kos, man is stil. Hier is jou kos, bra is stil. Toe tap ek mos vir hom, want ek gelê. Hier is jou kos. Toe sê die bra vir my, ek eet môre. Nou in my mind, in my hart, I'm like, hoekom het jy vir my gesê dat ek die kos warm maak? Huh? Dink jy nou, ek sal dit nie warm maak nie? Like, ek praat met myself like daar binne. I'm like, bro, like, ja. Maar wat hy gesê het dat ek warm maak, het ek, wat hy vir my gesê het dat ek kos warm maak, het ek, was ek besig op my PC, check shit. Het my eers gevra as ek besig is, en I'm like, ek gaan mos nog net klaar warm maak en gaan doen, my werk gaan doen. As hy my man was, ek sou nog steeds nou net my werk gelos het, warm maak of kos gegee het, en dan gaan ek terug in my werk toe. Check, check. Fine. Toe besluit die bra wat. Toe besluit die bra wat ek eet nie, toe sit ek kos daar neer. Toe gaan ek terug. Waar? Op die mat, waar ek was. Toe gaan lê ek op die mat. En ek het nie op die bed kom gelê nie, want hy lê op my kant. Hy het op my kant gelê. En toe kom lê hy in die middel in die bed. Bossie. Toe sê ek mos, amen. As jy nie op die grond slaap nie, nie mense gaan bother nie. Nie mense gaan chicken irriteer gaan. Wat is die woord, man? Ja. Toe sê ek, ek lê, toe slaap ek 3 uur of wat is het, 3 uur, 4 uur. Maar ek het my wakker. Toe sê ek om lê op die bed. Toe sê ek, en vry, wat is fout? Toe ek mos gesê, nee, niks is fout nie. Toe sê ek, kom, nou kom lê jy daar, kom nou op die bed. Toe sê ek, waar bed? Wat is 'n bed? Huh? Wat is 'n bed? Ek het nie 'n bed nie. Ek het nie bed nie, verstaan jy? Toe sê ek, kom lê. En ek het mos nou 'n rok aangehad, ek het my rok aangehad. Toe, van gewoonlik lê ons nie met klere nie. Toe sê, lê tog met jou bra, kom met jou met klere lê. En it just became like an addictive thing, like, as ek op die huis is, ek lê nie met klere nie. Ek lê maar net so, ek is net so kaal. Ja, obviously met 'n panty, maar kaal. Ja, maar nie kaal gat nie, net kaal. Toe besluit ek, ek trek uit, toe lê ek. Toe kyk ek die kant toe. Toe draai vir my om. Toe lê ek soos gewoonlik lê, like, ek is in sy bors en what not en what not. Dit is net stil, jy weet, ek kom beskuit met 'n floor. Toe besluit die bra. Ek besluit sê, ons doen die groot mense se goed. Doen ons groot mense se goed. Na ons groot mense se goed doen het. Toe staan hy op. Toe gaan kook, nie kook nie, toe gemaak het die kos warm. Ek warm gemaak het. Het was nog goed, maar die warm. Toe eet hy. Nou toe roep hy vir my dat ons kom eet. Nou, ek weet mos, hy sê vir my los dat ek eet nie. Toe gaan ek hom, toe eet ons uit. Hy het Savannah saam gebring gehad, wat hy half gedrink het. Drink 'n bietjie uit, toe gee hy vir my die res. Toe drink ek. Toe kom lê ek, toe slaap ons. En plees ons en asof alles like, verstaan, reg is en al daai. En ek was net stil. I just went with the flow en al daai. En ja, dit was dit. Dit was dit, julle. Dit was die storie wat ek gehad het. Oor die man wat 3 uur huis gekom het. Hoekom hy 3 uur huis gekom het, is oor 'n teks wat my vriendin my gestuur het. En moral of the story, ek ken net die mans mense wat die kinders het nie, moet net soos groot mense gedra, verstaan jy? Hulle moet ophou soos klein kinders aangaan. En mans mense moet ophou vol van hulle self dink, van ons het ook gevoelens. Dit was die einde van die video en dit was die einde van die storie. Ons is nou goed, ons is nou na met mekaar en verstaan jy, gister het hy my gebel. Ek gister het ek nie vir hom gebel nie. Hy het my gebel en gesê nee, gaan ons mekaar vandag nie. En check en o, ek het vergeet. Ek het vergeet. Dinsdag voor hy 3 uur, voor hy 12 uur huis toe gekom het of 1 uur huis toe gekom het, het ek vir hom 'n lang teks gestuur. En ek het hom gesê jy is vol van jouself, jy is vat, jy is vat, jy is vat, jy is vat, jy is vat. Ek het vir hom gesê. En toe het hy huis toe gekom middagtyd, hè, iets kom gehaal en maar iets kom gehaal het. Ek ken nie eens dat hy iets kom gehaal het of iets om, hy het net gekom en gekyk wat ek, as ek hier is, wat as ek iets doen. En hy was weet nie waar hy gekom het. Toe gaan hy terug. Toe vra hy vir my, hoekom, wat het tekste stuur jy vir my? Toe sê ek, as jy nie gelees het nie, is jou story daai. As jy nie gelees het nie, is jou story. En as jy nie verstaan nie, is jou story. Want ek het hom kak vertel. Ek het hom gesê, ek is lief vir jou. Let me read it for you guys. Nie bel my nie. Maar ek het hom 'n lang teks gestuur. En I'm not ashamed. Like, this is what I text him. I don't care whether you read or not. Do you do things because it's how you feel, or it's what your heart wants? A real man talks, a real man stands his grounds and gets home early to fix things. A man who truly loves the girlfriend and not himself thinks of how others feel. Studied you for so long, but you're so selfish about your feelings. All you care about is yourself and how you feel. You make me do things. Huh? I don't know what I said here, but yeah. How many girls did you... Oh, you make me do... Huh? You make me do things. How many girls do that or do that for you? Ek verstaan nie wat ek liewer gesê het, maar ek wil seker gesê het nie. Hoeveel mense doen wat ek vir jou doen? Yeah. How's that going to build you into a father? You show me love and at the same time take away that love that you showed me. I'm in a shell, cannot be myself because I want to be perfect for you. Cut off my friends, cut off people just for someone who loves themselves. You pushing me away. I loved you. That is what I told him. And then this, I told him, what more? Huh? What more do you want me to do to make you feel? When you are going to stop? When are you going to stop living a fake life, making me feel like I'm the liar, cheater, but you hide the lies in you? Making your friends text me and make it seem like you don't care, and all you could say was need to block him. You are just a confusing partner. The text thing is just, his friend once called me around 1 o'clock in the night, and I'm like, what is going on with this guy? I talking about, I want you, can I come and get you? Your man won't know, I'll pay you. And I'm like, I'm not that type of girl, bro. Sure. So, and then there's this one I sent him, but this one I wrote it long time ago, and he knows it already, so yeah. And there was other video, you know, ek kry my baie warm. Ek hoop julle het gesubscribe, ek hoop julle het die video gelike. Ja, klik die ding wat so is. Nie wat so is nie, maar wat so is. Wat so is. Ja. En skakel die ding wat. Yeah, but yeah, I hope you guys have liked, comment, and subscribe. Turn the post notification on also. Die belletjie to be notified every single time I post. And I hopefully going to be, you get, I hope I'm going to be more active and you get in wat weer wil ek gesê het. Ja, dis af van die video. Ek gaan die video vanaand post en comment daar in die comment seksie daaronder as julle baie video van my wil sien waar ek Afrikaans praat, want ek weet meeste van julle het nooit van my gehoor Afrikaans praat nie. En voor julle ook vra, ek wil ook vir julle vra, waar dink julle kom my Afrikaans van? Nie as in my ma, my pa of wat nie, maar verskillende dorpe praat verskillende Afrikaans. Like waar was baie mense praat verskillende Afrikaans, Windhoekers praat verskillende Afrikaans, Luderitse mense Bogters praat verskillende Afrikaans, en Noordse mense praat ook verskillende Afrikaans, child. En wat hier, ja. Soos wat se dorp se Afrikaans praat ek. Die OG's sal weet, die OG's wat vir my ken sal weet, en die mense wat ook Afrikaans kan praat of Afrikaans kan kontrol, like die taal kan kontrol, weet. Van meeste al as ek Afrikaans praat in die dorp of ek weet nie waar ook al, die mense is like, that's the real one, that's the real Afrikaans. Verstaan jy? That's the real Afrikaans. They be like, that's the real Afrikaans. Those people that come from die plek, hulle praat fluently Afrikaans. Ja, ek praat nou nie fluently van, ag, dis tog 'n lang tyd wat ek Afrikaans gepraat het nie. En as ek praat is net die, hoe gaan dit, wat en wat en hoe en die en kak en, verstaan jy? Ek gaan nie daai diep nie, so ek vergeet mos om daai diep woorde. Al ek dit nou nie daai vergeet, daai 100% vergeet nie, is net dat. Ja. So julle, bye, ek is baie lief vir julle en julle moet nog, julle moet nog, wat? Julle moet nog, ai man, ek vergeet dit nie. Moet nog die video kyk, share die video. Julle wil nie alleen lag nie. Ek ja, mos nou net die Afrikaans, maar. Tada!